Dankie my liefling, ek vat sommer oor by jou. Ek wil 'n baie vinnige oorsig vir u gee en ek haat dit om van papiertjies af te praat, maar die ouderdom sê ek moet daarom nou net nie iets vergeet nie. 2025, ek en my liefling is voltyds in die bediening in die geloof. Met ander woorde, daar kan nie 'n begroting elke maand opgestel word nie, want die Here verras ons altyd met wat gaan gebeur. En dit maak nie dit maklik nie. Jou senuwees hou dit nie. As jy nie in die Here glo nie, moenie dit probeer nie. Maar soos wat dit nou maar gaan in enige huishouding, in die begin van 2025 toe vat ons nou boeke en hy sê vir my, as ons nie minstens, wel hy het sommer hoog begin, hy het gesê 100%, toe kom hy daarom af na 50 toe, groei in ons omset in die jaar nie, dan is ons besig met die verkeerde ding, dan doen ons dinge nie reg nie. En op daai stadium kom daar 'n bietjie ekstra werk by en ons besluit ons gaan ons eerste personeellid vir For Him Crucified Center aanstel, wat ekstra uitgawes is. Die huise hier sit hulle op en alles word duurder. En binne die eerste 4 maande van 2025, nee, as gevolg van 'n paar redes, onder andere nou die ekonomiese klimaat in Suid-Afrika, val ons gereelde inkomste met 25%. En ek sê, Here, ek weet dat u is mos 4 dae laat en dan nog steeds betyds, maar hierdie ding nê, tussen my en u, dit werk nou nie lekker meer vir my nie. My senuwees hou dit nie, my liggaam hou dit nie. Wat gaan hier aan? En in die begin van 2025 het ons 'n pragtige ding uitgesit van wat ons graag wil doen die jaar in 2025 en wat ons alles wil aankoop. En ek wil vir julle sê, ek gaan vanmôre 'n paar dinge noem wat ons wel aangekoop het, want God bly getrou. Julle kan hom die applous van applause gee, want God bly getrou. Ons het onder andere gesê ons sal graag borge wil hê om ons kursusmateriaal te druk. En ons het borge gekry daarvoor, soveel so dat ons borge gekry het dat almal in For Him Crucified Center ook die kursusmateriaal gratis kon ontvang. Ons het gesê ons wil graag 'n buisbin koop en daar staan hy. Nou hoor ek nou al vir 6 maande, ons praat van 'n tweede een. Ja, daar staan die buisbin, prys die Here. Ons het 'n ekstra speaker kon koop wat vir ons as 'n monitor dien, wat vir ons so baie help. Ons het gesê ons wil Shure mikrofone hê. Hier is ons 2 pragtige Shure mikrofone. Ons het 'n signature sound, is dit 'n 22 kanaal, Soundcraft. Mixer gekoop, prys die Here. Dit was nie eers op die lys gewees nie. En natuurlik, my liefling het gaan goed navorsing doen en vir my die mooiste en beste keyboard op die mark, die Roland, gekoop. Prys die Here. Ek wil vir u sê, jy kan maar God vertrou. Maar toe ons verlede jaar Februarie verjaar, For Him Crucified verjaar in Februarie, toe sê my liefling vir my, hy soek 'n teken van die Here dat ons nog, maar ons is mense hoor. Ons kom hierso in en dan sing en dans en juig ons hierso en dan weet julle nie wat gaan in mense lewe aan nie. So hy sê vir my, hy wil graag 'n teken van die Here hê dat ons op die regte pad is, op die regte spoor is. En op daai stadium het ons 17.000 followers op For Him Crucified Center. Dis Februarie laas jaar. En ek weet nie hoe gee die Here vir jou teken nie. Ek doen net wat die Here vir my sê om te doen en dan hoop ek maar dit tref. Dit is reg. En dit was, ek dink, 2 weke nadat hy dit vir my gesê het, lui ons foon een aand, en julle ken die getuienis, ek wil dit net ter ere van die Here weer getuig, lui ons foon een aand, laat 11 uur. As iemand 11 uur bel, is iemand dood. En hy sê vir my, moenie antwoord nie, ons kan môre hoor wie dit is. Ek sê, nee man, laat ons antwoord. En dit is ons dierbare vriendin Talita van Sielskos TV, met wie ons jare voorheen gewerk het. En sy sê vir ons, lang storie kort, sy voel sy wil Sielskos TV met 123.000 followers aan ons skenk. Dis 'n baie, baie groot geskenk. Sy kon dit vir honderde duisende rande verkoop het. En sy gee dit vir ons, dis ook hoekom ons toe nou iemand aanstel om te help. Ons besluit ons gaan 24 uur, of eintlik 12 ure per dag, en dan oor naweke 24 per uur uit die dag uit, gaan ons stream. En die Here help ons dat ons nou na 9 maande op 133.000 followers staan, 10.000 meer, amper 25.000 op For Him Crucified. That's my God, halleluja. En as hy dit reg gekry het om ons deur 2025 te dra, kan ek net opgewonde uitkyk vir wat lê voor in 2026. Amen.